Goeiedag julle in en om is. Ek het vandag met Shirley gesels by die Saldanha Bay Hotel in Saldanha Bay. Wat 'n pragtige plek. Nou Shirley is 'n vrou wat altyd iemand soek om te help. En waar sy gaan, staan haar hande vir niks verkeerd nie. Kom, luister waaroor het ons twee gesels. Goeiemôre julle in en omers. Ons kuier heerlik vandag hierso by die Saldanha Bay Hotel in Saldanha Bay en ons het 'n hele paar plaaslike inwoners met wie ons gesels vandag oor die wil en wee in die lewe hier in Saldanha Bay. Saldanha Bay is 'n klein dorpie aan die Weskus wat geweldige groei toon in die laaste tyd. So die van julle wat eiendomme soek, Saldanha Bay is die regte plek om te kom kyk en te kom kuier. Vandag gesels ek nie net met 'n skoonheidskoningin nie, maar met iemand wat nie skroom daarmee om haar hande vuil te maak hier aan die Weskus en om te kyk om kos en klere uit te deel en om drukkies te gee vir mense in nood. Goeiemôre Shirley. Goeiemôre Tannie. Hoe gaan dit met jou? Dit gaan goed, dankie. En self Tannie? Kan nie kla nie. Nou julle hoor sy noem my Tannie en dit is omdat sy my ken. Is nie my ouderdom nie, is omdat sy my ken. Nee, kom maar. Shirley, vertel ons gou. Jy is 'n finalis in die WP in die Western Province, mevrou WP. Né? Mevrou Western Province. Ja. Shirley, vertel vir ons hoe dit gekom dat jy begin deelneem het aan hierdie kompetisie. Ek is mos nou toe by Alexis Modeling School na 23 jaar. Wat ek weer besluit het, ek gaan nou weer op die loopplank verskyn. Want jy is eintlik 'n mamma al. Ja, ek is 'n mamma van 3 en vele ander. Maar ek koester dit. Ja. Ja. So ek het nou toe by Alexis Modeling School begin en die geleentheid vir die Western Province het toe gekom en ek is toe weg. Ek was nou toe nie so suksesvol nie, maar het toe besluit ek gaan weer van 'n ander oorwen. Jy sal nooit weet as jy nie weer probeer nie. Ja. En toe probeer jy en nou probeer ek weer en nou is ek 'n finalis en so ons kyk uit vir wat die 27ste September gaan gebeur. Dis om die draai. Dis om die draai. So vote vir my VP 903. Dit is die referenskode. Alles sal op my poster wees. My poster is op die Facebookblad. Okay. Ons gaan al haar Facebook besonderhede ook vir julle gee en dan kan julle daar vir haar stem en dan hoop ons het 'n mevrou Suid-Afrika hier in ons midde een van die dae. Ja, dit gee jou ook die geleentheid om in mevrou Suid-Afrika deel te kan neem. Nou ja. As jy nou daar inkom, dan kan jy outomaties oorgaan. Ja. Nou ja. Nou ja, laat dit dan so wees, né? Ja. Vertel gou vir ons oor die ander werk wat jy doen hier in Saldanha. Okay. Met die met die Western Province het ek geleer dat jy gaan mos nou uit dit is hoe sal ek sê? Dit is iets waarin jy moet uitgaan en die verskil gaan maak in mense se lewens. Dit gee jou die geleentheid om te kan sien waar die nood is. Nou my mamma, Christina, sy is die 9de June is sy oorlede. Sy was 'n mens. So ek het by haar geleer dat jy lewe nie vir jouself, jy lewe vir jou kinders en hulle kinders. So jy moet 'n verskil maak in iemand anders se lewe. Van wat jy vandag vir iemand doen, sal môre vir jou 'n deur kan oopmaak of vir jou kinders 'n deur oopmaak. Fantasties, maar jy is nou op baie plekke besig hier in die dorp. Ons sien sommer, dan is jy by seniors, dan is jy by kinders, dan is jy by dogters. Jy is oralster. Ja. Hoe sit jy hierdie goed alles bymekaar in jou dag? Soos ek sê, jy moet jou dag net beplan. Maar soos ek gewoonlik, ek sê altyd, mense lag gewoonlik as sê ek maandag is my nasionale afdag. So op 'n maandag doen ek niks, dan ontspan ek net. Maar as dit nou kom dat ek moet uitgaan en gaan werk, dan doen ek dit. Dan offer ek my maandag op. Soos nou, ek dink het was maandag of Dinsdag onder korreksie. Het ek en my man sy ID gaan afhaal en toe staan 'n man wat onder 'n vuilerige kombers lê en my hart was so seer. En ek is toe Pick n Pay toe, ek wou toe nou ietsie warms gaan kry, maar hulle sop was toe nou nie klaar nie en toe het ek maar nou net vir hom iets gekry en hy was so bly. Dankbaar. Ja. Sê vir my, as jy moet 'n voorkeur hê met wie jy werk, sou dit ouer mense wees, jonger mense of oor die algemeen enige mens wat in die nood is? Enige mens wat in die nood is, want almal het 'n behoefte aan hulp nodig. Almal het hy ekstra hand wat uitreik of net hy sagte drukkie of net iets nodig. Ja. Waar kan die kykers jou in die hande kry as hulle met jou wil saamwerk? Op Facebook, ek is Shirley Bartlett op Facebook. Hulle kan my daar kry. Nou ja, julle, daar het julle dit. As jy voel in jou hart jy wil vir Shirley help en haar hande ophou, want almal van ons kan nie werk buitekant nie. Ons is nie almal dieselfde nie. Maar die Here rig mense op wat uitgaan buite toe en mense gaan help. Jy is dalk die persoon wat vir haar met finansies moet help of met kos, klere, enige iets wat ekstra in jou huis is, kan jy vir Shirley kontak. Ons gaan al haar besonderhede in die kommentaar gee. Ons gaan haar Facebook besonderhede vir julle gee. As jy in die omgewing is of selfs verder en dit druk op jou hart, kontak vir Shirley en hou haar arms omhoog. Baie dankie en ons profeteer sommer oor jou, mevrou Suid-Afrika. Laat dit so Dankie, Tannie. wees. Amen. Moenie ophou met wat jy doen nie. Dankie, Tannie. Nou ja, mooi loop julle en 'n lekker dag. Dankie, mooi bly. Goed gaan.